Christian. Môre Warren. Môre julle almal. Dis regtig hier 'n voorreg om net te kan hengel, Christian. Ja, absoluut, ek is so dankbaar ons is in level 3 en hulle het weer sosiale hengel vir ons oopgemaak. Jy het julle hengel lisensies en kom geniet die winter. Wintervis van lê my altyd na in die hart want jy gaan net daai groter visse kry. Maar doen ook jou voorbereiding reg. Ons gaan julle deur hierdie dag bietjie vat wat ons gedoen het. Ek was gister hierse gewees by Michael hulle. Dit ek het 'n nuwe boilie bucket wat ek kom voer het en dis feeding boilies Christian saam met ons legacy bucket wat die regte sade in het. Maar ek sal julle nou stap vir stap deur dit vat. Maar ek dink van nou Christian laat ons hierdie lyne in die water kry. Ja, nee, kyk, dis 'n lieflike oggend. Die visse draai. Ek is so dankbaar om langs die water te wees. En kom ons kyk of ons 'n groter kan uithaal. Ja, ek dink dit is aan winterhengel. Mense hoop altyd vir daai 10 kg vis. Hou vir ons duime vas en dan kyk ons of ons kan vang. Yes. Dis is Christian aan met nog 'n mooi Malakite karp. Jy kan hoor lekker die natuur en die kiewiete wat hier oorkom. Ons het hom nou gesien deur die waterbeek het na 'n baie mooi vis gelyk en ek gee vir Christian redelike opdraande hier voor. So ja, laat ek hierdie oudjie skep en kyk wat is die eerste een. Hy het een van daai pinwheel boilies hier op of een van daai bucket boilies wat ons gedokter het met die pinwheel en ja, pinwheel het die eerste victim. Ek is reg Christian. Oulala. Oulala. Ja. Well done Christian. Kan ek help? Dis nou 'n monster, soos julle kan sien. Daar's die boilie mooi gehak. Gaan julle later deur die dag bys as ons ingooi hoe ons die stroppies gebou. Jesus Christian. Hierdie is 'n bus. As die dag so begin, dink ek ons gaan 'n redelike suksesvolle een hê. Manne, eerste vis aan die lyn. 9.3 kg. My lyne was seker 30 minute in die water. Ek het hom gevang op 'n boilie, een van Barend se feeding boilies wat ek met sy nuwe feeding pinwheel gesouk het en ingewerk het in die boilies en kyk net hierso mense. Dit is mos nou hoe mens 'n eerste sessie op die Vaalrivier begin. Ek is soos 'n kind. Maar lieflike gesonde vis. Die visse is mooi groot en kyk net hierdie man se lippe. Dit is lieflik om sulke vis te kan vang. Hoor julle? Soos julle kan sien sit ek hier op 'n rubberdak. As die van julle wat kan en julle kom rivier toe, bring julle bootjie saam waar julle mee kan voer. Want een van die belangrikste dinge as jy van hierdie groter karp in die Vaalrivier wil vang, is om koer in die water in te sit. Baie mense het dalk nie 'n rubberdak of 'n boot nie. Julle kan altyd 'n spomp koop en dan hierdie particles en hierdie boilies inspomp. Maar dit is so belangrik, weet, ek sê altyd vir die mense, ek is lief vir kompeterende hengel en ek is goed daarin, maar ek het 'n liefde om hierdie groot Vaalrivier karpe te vang. As ek 'n tydjie het, sal ek regtig Vaalrivier toe gaan of selfs na die damme toe gaan en ek gaan probeer om 'n groter vis te vang. Jy sal sien deur die loop van die dag hier rigs wat ons gebruik. Dit is 'n baie eenvoudige setup wat ons gebruik. Maar ek wil spesifiek praat vandag. Ek het feeding boosters uitgebring. Hierdie een is amazing. Dit is 'n baie sterk kon. Ek gaan nou vir julle wys wat ek met dit doen. Hierdie is Chocoholic wat 'n sterk white chocolate is. En dan een van my gunsteling goed is pinwheel. Dit is 'n sterk pineappel en banana. Ek wil ook dan sommer vir julle wys, julle sal sien hierso is boilie bucket hier voor my. Ons gaan 'n bekostigbare feeding boilie vir julle uitbring waar julle mee kan voer. Want soos ek altyd sê, dit wat jy insit, gaan jy uitkry. Maar die boosters is om hierdie goed meer aantreklik te maak en hy reek in die waterkolom te skuif. Ons het hom ook 'n dun liquid gemaak sodat hy in jou particles en in jou boilies kan intrek. Ons het hom ook met 'n flip cap gemaak, dat hy vir jou makliker werk. So hierdie is die voer wat ek nou gaan insit. Want dit is net 'n dag sessie wat ons gaan doen môre. So ek gaan julle nou wys, hierdie is amazing. Dit sien hy squeeze lekker uit.
Die van jullie wat weet jullie gaan die naweek rivier toe gaan. Jullie kan dit al sommer in die week by jullie huis doen, dat hy ordentlik soak. Al wat jy doen is, jy sal sommer daai sterk konreek kry, meng hom goed deur. En hoekom ons dit ook in bakket sit, as jullie nie alles sou gebruik nie, of afval iets voor en jullie kan daai spesifieke naweek nie gaan nie, steel weer jou drommetjie. Sit hom in die diepvries. Hier is chocoholic. Allemaal weet white chocolate van groot vis en die vis is lief daarvoor. Dan gaan jullie nou so my wys, dan gaan ek nou hier so by my boilies inset, dan gaan ek hom goed deurmeng. En as ek gaan voer, gaan ek vir my net so 10 van hierdie boilies in my bucket oorlos terwyl ek dit strooi en ek gaan sommer daai selfe boilie gebruik vir 'n hoekbyt. As jy nou sommer hier so wys, jy sien hy klomp verskillende kere of kleure en daar's kleintjies en daar's grootes. So jy kan vir jou 'n mooi asie uitsit. Gaan net gou hierdie enetjie oukie weer oopmaak. Gaan hom lekker oorstrooi. Jy sal ook sien in die winkels hierdie boosters kom in 100 ml. Sit hom lekker in. Vryf ons 'n bietjie op jou dekseltjie toe. En ons het hom goed deur. Tot jy sien, die coating is op al die boilies. Dan los jy hom, weer eens, soos ek sê, as jy kans het in die week, doen het sommer klaar, laat hy ordentlik intrek. En dan my tweede enetjie. Gaan ek 'n pinwheel opsit wat daai lekker pineappel en banana is. Dit is soos ek al genoem het, die tyd en die effort en alles jou beplanning wat jy insit om rivier toe te kom en om een van hierdie groter visse te vang. Wat hoeveel tyd en geld, dat spandeer net 'n bietjie ekstra geld op dit wat jy in die water voor jou gaan insit. Want dit is op die einde van die dag wat gaan bepaal hoe suksesvol jou naweek gaan wees. Sien, hy het allemaal prachtig gekout. En wat lekker is, ek sê, ek gaan hierdie later voer, ek gaan alles so rikkie laat staan, los ek vir my paar in die onderkant, en ek gaan dit as hoekbyt gebruik. Maar dit is wat die visse, weet, as jy die ochend gevoer het, gaan hulle dier die dag inbeweeg op jou voer. Jy wil nie lyne daar heen nie, want die line pressure, die visse gaan voel, of hulle gaan sien as verniet kos, maar hulle gaan nie rarig inbeweeg nie, want hulle gaan voel, daar is gevaar met die lyne wat hulle heen. So ons wil hee, die visse moet dier die dag, dier die aand cyclus inkom, met confidence begin eet op die voer area van jou, en as jy dan die volgende dag een aasie daar tussen hom gaan neersit, is daar baie groot kans dat jy een van die groot karpe gaan vang, wat tans dan daar besig is om te eet. En dan moet jy onthou, hulle is klaar besig om hierdie voer wat jy uitgesit het te eet, so gebruik die selfe product sommer om in die, aan jou hoekie te sit of aan jou herrie te sit. En dan hierdie booster wat ek, wees as jy weet, hierdie feeding booster, jylle kan hom altyd by jylle voerhok inwerk. Dit is net om my extra geer in te sit. Daar is 7 geere in hom, maar dit is 7 geere wat vir jou gaan help om my groter vis aan die lyn te kry. So, gaan hierdie voer in die water insit, en dan sien ons jylle morgen hier by die Malakai, waar ons gaan kyk as ons nie een van die groter vis aan die lyn kan kry. Ek het jylle vanoggend gou gewys, toe ek het gemeng het, alles goed deurgeskit het. Ek het hom so 'n uur in die son gesit, laat hy lekker behoorlik trek. En nou gaan ek ingaan en ek gaan op die water vir julle verduidelik hoekom ek het oor 'n area versprei, maar ek wil dit sommer nou gou vir julle verduidelik. Ek gaan hierdie 3 emmers vat en ek gaan dit oor 'n area van 20 meter versprei. Die rede daarvoor is ek wil nie al my voer op een plek gooi nie, want dan gaan die visse net eenvoudig inkom en hulle gaan my voer hierdie aand klaar eet. En teen die tyd as ek môreoggend hier kom om van die groter visse te vang, is my voer klaar. So ek gaan dit eerder oor 'n baie wyer area versprei, sê maar 20 by 10 meter area. Wat gebeur is, die visse gaan deur die aand inkom, hulle gaan begin rondswem, dan gaan vir hulle verniet kos wees, kos waarvan hulle hou, en dan moet hulle rondswem en begin lospartikels eet en boilies eet. En morgenoggend as ons hier kom en ons sit die lyne in, is die vis klaar geprogrammeer om hierdie kos te eet. En as hy dan van hierdie selfe boilies of van die tiger nuts vir hom neersit, gaan hy dit met soveel meer confidence eet. So, gaan gou ingaan met die rubberdak, my pre-feeding doen, en dit is so belangrik. Ek weet ek praat elke keer daaroor, maar dit is kardinaal
dit wat jy gaan insit, gaan op die einde van die dag jou naweek bepaal. So doen jy moeite die vrijdag, sit die voer in, moet die stokke insit, jy begin die volgende ochtend vis vang, dan weet jy, die kans dat jy een van die groot valrivierkarpe gaan vang, is baie groot. Jy kan sien as ek nou hier so op die rubberdak, en wat ek gaan doen is, ek weet die area wat ek gaan hengel is, so tussen 60 en 80 meter van die kant af, dan kyk ek net in die oorkant van my boom, dat ek weet dis die lijn wat ek moet kom hengel as ek kom, en dan kyk ek in die oorkant, dan kry ek ook van my merker, so dat ek precies weet as ek morgen opdaag, ek is op die rechte spot. Maar weer eens, gaan ek hierdie boilies oor een groot area versprei, hierdie is my chocoholic boilies, van die white chocolate. Die reek gaan hulle trek, wat in die waterkolom skuif, wat is die rivier, hy bly loop. En al wat jy doen is, jy versprei hierdie boilies so ver as moontlik kante toe. En die rede hoekom ek dit doen is, ek wil hê daai visse moet inkom en hulle moet begin rondso en verkos. Want hoe groter area die voer versprei, weet jy, hoe meer moet die karpe deur die aand rondswem, en hulle kan nie alles op een slag eet nie. En dit gaan ook net veroorzaak dat daar meer visse inkom. So dit is baie belangrik om oor een baie, baie groot area dit te voer. Want baie mense besef het nie, een karp kan tot 1/3 van sy gewig eet. En nou gaan ek my particle mix voer. Dit is die Legacy Mega Mix. En in hom is tigernuts, hemsaad, kaboepitte, giant kaboepitte, alles waarvoor visse lief is. So gaan ek so'n bietjie van hier water afgooi. Ek het in hom amazing ingesit, wat een baie sterk kon is. En hierdie fijner particles hou ook jou visse baie langer in die area. So, weer eens, maak rarig seker, jy versprei hierdie goed so ver as wat jy kan met jou hande, dat hierdie visse rarig eenvoudig net rondswem. Nou, altyd so jammer, iemand is nie saam met my op die boot nie. As jylle ruik, hoe lekker ruik hierdie amazing. As ek een vis was, zou ek het ook geëet het. Maar weer eens, versprei hierdie goed. En jy weet, as hierdie visse inkom, val op hierdie hemsaad, hulle gaan rarig werk om alles te kan eet. Hier is my pinwheel boilies, dit is een baie sterk pijnappel met banana. En hy het mooi ingesit in die boilie in. Terwyl ek nou hier uitry, en ek het al die voer in die water ingesit, weet julle, kan ek net hier wat van morgen nie. Ek kan nie wacht om my eerste stok in die water in te sit nie, maar hulle sê morgen is morgen. Jy kan nie doen wat jy kan doen. Ek voel in my hart, dit wat ek in die water gesit het, gaan die groter visse voor ons inbring. So ek en Christian sal morgen ochtend sien, as ons redag een vis bo 10 kilo's kan vang in die valrivier. Ok, ek is aan met die vis hierso. Hy het my getrek, en weet jy, ek het een groot idee, het is een groot moontlikheid, laat Christian een groot bek geelvis aan die lijn het, weet jy, dis winter, die koue fronte het ingekom, toe raai visstok slaan, toe klim hy uit die water uit. Christian het hom so om die boom beklein, ons het hom nou oor die klippe gekry, en ons gaan nou kyk as hy opkom, want een groot bek geelvis het altyd die moontlikheid dat hy opkom. Ons het gister bykie kom van ons nieuwe boilie bucket, hier inzit, een rechtig bekostigbare boilie bucket vir julle mense om die groter vis aan die lijn te kry. Ek sal later vir julle wys hoe ons hom geriek het, maar laat ons eers kyk wat dit is. Ek sien, hy is nou hierna by die kant. Yes, en soos jylle kan sien, daar in die water kom hy op. Dit is een groot bek geelvis. En ek het net vir jy idee, iemand gaan bykie nat word vandag. Christian, is jy met so? As hy barend! Hierdie is die Valrivier Prins. Dit is eens in die leeftijd wat die redag een van hierdie groot is aan die lijn kry, Christian. Barend! Well done! Thank you, sir! Great! Wat sal my vir julle hier so gewys as ek om hier uithaal? Weet mens moet hierdie visse maar baie mooi hanteer en hulle so vinnig as moontlik terugkry in die water. Maar hier so sit die boilie mooi in die bek. Ons het hierdie boilie so maar uit die feeding bucket uithaal en om in die chocoholic gedip. Ja, ek wil hom net hier mooi uitkry. Hoi mense, dit is rarig voorig om een van hierdie visse aan die lijn te kry. Ok, manne, kyk net hier. Net so oor die 7 kilogram grootbek geelvis, gevang hier by De Mille Kite. Ek het bykie saam met Barend van sy nieuwe producte kom uittoets. Gevang op een feeding boilie,
met Barend se nuwe boilie mix, Chocoholic. Ons sal nou 'n bietjie die produkte wys, maar kyk net hier. Wat 'n vis. En ek wil net dankie sê vir Barend wat my saamgebring het. Dit is ongelooflik en dis lekker om sulke visse te vang in die winter. Weet julle, dis hoe kom 'n mens in die winter hengel, Chris. Aan hierdie is die varswater prins. Hier is 'n eens in 'n leeftyd vis. Ek dink daar's baie mense wat bitter graag hierdie vis wil vang. Maar net om so 'n bietjie by Chris aan in te val. Hy het 'n boilie op sy hoek gehad wat in die feeding boilie bucket is. Ons wil dit lewe net vir julle makliker maak om julle persoonlike bestes te vang. Ek gaan vir julle later wys wat ons gedoen het. Maar hierdie sal julle sien is 'n white chocolate produk. Daar was groot aanvraag op hom. Ons het hom in die boilie mix ingesit en ek het kom pre-feed. Julle sal sien in die video waar ons julle dit wys. Maar mense, julle kan hierdie visse vang as julle nie langs die Vaalrivier of langs die damme is nie. So moenie op julle sitkamerbanke sit nie. Kom uit dit. Ons weet dit is winter, maar weet julle wat? Ons het 'n geleentheid om nou weer te kan sosiaal hengel. Gebruik dit en ek sê nou-nou vir Christian, hierdie tipe foto gaan vir ewig by jou bly. Hierdie vis gaan vir ewig by jou bly. In die oomblik wat ons gehad het, julle sal nie glo nie, toe hierdie vis daai katrol trek, toe spring hy uit die water uit en ek het in my hart nogal gedink dit gaan 'n groot bak geelvis wees en ons toe ons hom hier op die kant skep, daai gevoel wat jy kry om een van hierdie varswaterprins net op die land te kan sien is amazing. Ja, en nou ek is in die sewende hemel. Dankie. Is jy iemand, 'n PB? Jammer Christian, maar dit is wat dit is. Maar ja, weet julle, ja, kyk dan ek is bly vir jou. Well done. Okay. Gelukkig. Kom ons nog groter. Dat jy kan kom haal. Dankie julle. Dit is amazing. Soos julle kan sien, is ons hier met die pot. Lekker in die winter hier by De Malakite. Hierdie stok het weer een van daai boilies wat ek sommer uit die bak het uithaal. En hier is nou ons tweede run op die boilie. Ons elke keer 'n missie om hulle hier tussen die klippe uit te kry, maar ons is so dankbaar. Weet jy, soos wat ek nou genoem het, toe Christian daai pragtige geelvis gevang het. Mense wil nie in die winter vis vang nie, maar jou kans om daai groot groot karps te vang as jy reg pre-feed is soveel groter. En die Vaalrivier is regtig net een van hierdie plekke waar daai groot visse is. Ons is hierso by De Malakite. En ons wil regtig by oorde hengel waar jy ook kan kom hengel vir hierdie groter visse en dit is ons hele doel agter dit. So De Malakite is een van daai plekke. Jy kan hom op sosiale media kry op Facebook. Kontak hulle en dan boek jy vir jou plekkie. En ons is regtig net baie dankbaar weer die hengel is vir jou oop. En nou kan ons weer 'n video kom maak. As jy Barend jou eister. Ja. En dis hoekom ons Vaalrivier toe kom. Soos ek weer eens genoem het, is 'n publieke plek. Enige iemand is welkom om hierna toe kom. Bel hulle, boek julle plek. En doen bietjie moeite. Die voorbereiding wat jy doen, wat jy insit, ons sê altyd wat jy insit sal jy uitkry. En dan het jy ook 'n kans om een van hierdie mooi visse aan die lyn te kry. Hier is sommer 'n wys hiersoos met 'n herik. Wat lekker is, ek het nou met Michael gepraat. Wat altyd hierso by De Malakite is. 'N Lekker groot boilie wat uit die bakke uitkom. Ons het net twee pitte bo aangesit omdat die Monster Mix bakke, die Mega Legacy bakke nog steeds pitte in het, Hemsat en Tiger Nuts en ons het net addisioneel by die boilie bakke gevoer. Gee ons hulle iets wat hulle reeds hierdie aand begin eet het en die volgende dag as jy begin lyne daar neersit, het jy groot kans om een van die groter karp aan die lyn te kry. Jy kan sien hierdie ouetjie is al dik gelaai van die eiers. En dit is maar altyd so mooi as om hierdie visse te sien wat regtig in kondisie is en ons het so 'n paar maande 'n paar van hulle gevang wat hulle nog nie begin eiers stoot het nie. En dis een ding van die winter, dis nou Junie. Maar soos julle weet, September is gewoonlik spontyd en hierdie ouetjies moet in kondisie bly vir spon. So weer eens kardinaal, gebruik die regte produkte, doen nie moeite om die voer in die water te sit. Want hierdie ouetjie swem elke dag in die rivier rond en hulle eet naturals. As jy vir hom iets neersit in sy pad, gaan hy 'n bietjie daar vashang en kan julle ook hierdie awesome gefight kry wat ek nou net gehad het met hierdie pragtige karp. Ons altyd vir julle sê, is die een ding om hierdie ouetjies aan die lyn te kry, maar dit is maar altyd lekker om hulle terug te sit vir die volgende man om hom te vang. En om die nodige respek betoon en sê, dankie my vriend. Ek hoop jy maak 'n ander hengelaar se dag.
volgende een. Ek wil julle gauw wys wat ek doen. Ek het my so die Docks Re-Quality gekoop. En wat ek dan doen is, gaan bou ek sommer my stroppe net vooruit by die huis. Ek maak al my sit net 'n loopie bo soos julle daar kan sien in. Die uitdak. Nou gebruik ek 'n Kamakura hoek van Korda. Nou ons gebruik 'n vermenging van pap gooi met spesie hengel. In die riviere werk het goed, want ek wil nog steeds met de bol vang waar concentraat gaan opzet. Nou al wat ek doen op my onderste soveelkie, op my rietvlui. Geef ek my anti-tangle soveelkie. Weg. Loopie daar deur. Ek het my hoek. En dit deur die loopie. Tangle so op die deur. Dit is als oorlik en mooi. Die soveelkie vast trek, dan krijg ek my anti-tangle soveelkie weer boor my soveelkie laat om. Die anti-tangle soveelkie help met dat hy nie koek as hy gooi nie. So, nou sit ek een rietvlui met die herrie kan. Dan gaan julle gauw wys dat ek hierdie ene gaan laai. Julle het my strop daar gesien, so ek gaan nog steeds een bol aan sit. Op my bol gaan ek breiwaard sit wat 'n bloekom is. En op my herrie gaan ek breiwaard skien tiger sit. Omdat ons Legacy Bucket die regte sade in het, wat Tiger Nuts, Hemsaad, Kaboepitte en Giant Kaboepitte in het, en ons het dit gevoer saam met die Boilie Bucket, gaan ek nog steeds een stok hengel met twee Skeen Tigers, en ek gaan my ander stok hengel met die Boilie, wat ek gemeng het met Amazing, wat een baie sterk kon is. Julle sal hom oopmaak in die winkel sal julle ruik, die booster van my. Maar ja, gaan julle gewys. Gaan twee van die Skeen Tigers uithaal. Ek pak altyd vir my groter ragge een en my kleiner ragge een. En dan my boilie naald. Dan, jy wil nou, ek sit altyd my kleintjie bo, so ek gaan eerst my kleintjie deur my naald druk. Dit is daarom redelijk sag. Ek sit my groter eenetjie deur. En dan op my herrie. Ek het natuurlijk gesien hierdie naalfie het so pennetjie wat kan toeskuif. Dan skuif ek hulle net oor my herrie. En ek sou vir my stopperkie kry om onderaan vast te maak. Dit is so'n stringetjie van hierdie stoppers. Al wat jy dan doen is natuurlijk jy stopperkie deur jou loop. Kijk, het bly die valrivier, so dit wat die gevoer het moet die mee vang. En ek weet, die Malakite het rarig een groot karf. So ek sal altyd die stokkie met die Tiger Nut uitsit. Ek weet, hulle is baie lief vir dit. En daar is my aasie. Ek hou vir my bol aan sit, want julle wys hoe ek hom gooi. Laat hy nie koek nie. En dit is ook sien op die pot het ons 10 voet stokke. Lekker van die Malika, dit is rarig diep hier voor ons. So ek het gister kom voer. Dit Michael, hy is altyd hier so by die Malika, sy skoonpaal is die plek. Het ek gevoer tussen 60 en 80 meter. En al kom jy voer, jy wil hy groter visse wat op en af in die rivier swem voor jou inkry, en dan het jy kans om hulle te vang. Nou wat ek nou doen is, ek sit my bolletjie op. En al wat ek doen is, ek druk dan my hoek heeltemal weg in my bol in. Die rede hoekom ek dit doen is, nou gooi ek hom, ek weet hy kan nie koek nie.
En die oomlik as hy op die bodem gaan lê en my bolletjie blus, dan weet ek my twee tiger nuts bly by my bol. Ons het gevoer. So ons weet nou die visse is voor ons. Ons glo ons gaan 'n groot een vang, maar ek sit nog steeds baie konsentraat op, want met die voer wat nou daar op die bodem lê, wil ek nog steeds daai visse se aandag trek na my af toe. Soos julle my ken, ek is breiwaard mal in die Valrivier. So ek gaan nog steeds my bol plat met die breiwaard wat 'n baie sterk bloekom is. Kom ons gooi hom in en ons kyk as ons een van daai pragtige Valrivierkarp aan die lyn kan kry. Altyd belangrik, as hy so geloop het, moet hom nie te hard kap nie. Ek vang altyd met my bylaar armpie. Ja, maak hom net 'n bietjie los as hy wil lyn vat. En dan is die geveg aan. Dan moet jy regtig maar net jou tyd vat om hy groot te stel jou drek reg dat jy weet hy gaan nie jou lyn breek as hy so begin lyn vat nie. Voel nou baie mooi vis. En as jy alles reg gekry het, dan hou jy maar duime vast tot jy hom op die kant gekry het. Maar geniet net die geveg elke keer as hy lyn vat, want dit is so groot voorreg om net elke keer 'n katrolloop te kry. Ja. Pragtige vis. Hier is een van de Malakite. Hier is ontzettende mooi vis. Hy het weer daai chocolate boilie gevat. Chocoholic. Duidelike soetand. Hey. Dankie Christian. Wat 'n voorreg om van hierdie visse hier by die Malakite te vang. Soos julle kan sien, gebruik ons 'n lekker sterk rubbernet om die vis nie seer te maak nie. En dan terug na die unhooking station toe. Okay. Dankie Christian. Okay. Jy reg? Dankie eers hier. So julle kan sien, ek het 'n lekker kaapkruidel hier voor my. Altyd belangrik as jy van hierdie groot Valrivier karpe vang om hulle met respek te hanteer. En dis hoekom ons hierdie kaapkruidel aangeskaf het, dat ons weet as hierdie vis soos nou, hy is nog nie moeg beklein, hy is nog wild, dan weet ons as hy rond spring, hy is baie veilig as hy val. Ek het weer eens hierdie ene gevang met hierdie chocoholic. Dis 'n lekker sterk white chocolate. En soos julle al in die verlede weet, white chocolate vang vis en hy reuk. Weet as jy hom oopmaak, wil jy hom sommer self eet. Hoef jy nie te meer hierdie groot karp in. Ek gou hierdie ouetjie optel. Hy is nog so 'n bietjie wild. Dit is ook altyd belangrik as jy hierdie groot karpe hanteer om vir al hierdie Valrivier visse, hulle is nogal 'n bietjie wild. Hou hom maar net so na half reguit in die middel van die kaapkruidel vir as hy val. Maar ja, dit is regtig net 'n voorreg om van hierdie visse te vang. Winterhengel. Dit is bietjie koud hier langs die dam, maar die beloning wat jy daai kry as daai alarmpie afgaan, is altyd die moeite werd. Elkeen van julle, ek hoop ek sien binnekort van julle voete met so 'n pragtige vis en die geveg wat hulle gee. Maar ja, net uit my hart uit baie dankbaar vir elke liewe ran wat ons kry na lockdown. En hierdie ouetjie terugsit, dat hy sy oupa vir my gaan roep. Maar hierdie tipe visse sal ek enige tyd hierdie koue kom trotseer langs die Valrivier. Ons het 'n bietjie met julle gesels. Ek het so groot liefde om van hierdie groot Valrivier karpe te vang. En dit is my altyd so lekker om dit by publieke oewers te doen waar ek weet julle kan ook heen kom en ook van hierdie groter visse vang. Ons is regtig geseënd in die Valrivier stelsel met pragtige rivierkarpe. En van Legacy kant af wil ek vir elkeen van julle sê dankie vir julle vir die van julle wat ons ondersteun. Uit ons hart uit wil ons julle probeer help. Elkeen van julle om 'n groot vis aan die lyn te kry. En dit is op die einde van die dag hoekom ons hierdie video's en goed deurs doen, is om vir julle die raad te gee sodat julle ook van hierdie groter visse kan vang. Daar is daar maar niks lekkerder as om by die Valrivier die sonsopkom te sien en jy het 'n voorbereiding gedoen en dan kry jy resultate vir wat jy in die water ingesit het nie. Maar ek wil julle ook so 'n bietjie, julle sal sien, ons het sommer hierdie keer met 'n pot kom vang. Dit is nie nodig om die duurste pot te kry nie, jy kan dit selfs van jou stand af doen. Die meerderheid van die stands kan die alarmpie indraai of jy kan 'n adaptertjie koop in die winkels waar die alarmpie inpas. Maar ek wil vir julle 'n bietjie verduidelik oor, julle sal sien al hierdie op die vier stokke wat op die pot is. Se bylarmpies wys almal boontoe.
En die rede hoekom hy altyd boontoe moet wys, want dan is dit, dan sy op sy hoogste op jou katrol en hy link baie mooi op die wielietjie van die alarmpie. So dit gaan maak dat hy baie makliker as hy begin wegtrek om 'n geluid vir jou te gee. En dan wat ek doen vir alles ek in die rivier hengel, hier by die Malakai is die rivier lekker breed. So ek het gevoer tussen 60 en 80 meter, maar daar's baie ander kere wat ek by ander plekke is wat ek naby riete en op obstruksies hengel. Dan stel ek my drek redelik styf. Ek vang met 'n 10 pond double X lyn. Dit is vir my regtig 'n baie goeie lyn. Jy sal sien ek vang sommer met die geel een is die haai vis, maar die lyn is meer as voldoende in die rivier en ek kan daai vis se hart beklei. En omdat ek met 'n herrik vang, weet ek my hoeke sterk en my hoeklink is uitbreidheid. So ek weet my hoeklink gaan nie breek nie. Ek kan bietjie meer daai visse forceer. Maar ek stel ook my drek redelik styf. Die rede daarvoor is ek gebruik nog steeds my drek om my vis te set want ek vang nie met 'n swaar gewig nie. So wat gebeur is as daai vis daai boilie insuig of hy suig hy tiger nuts in en hy hoek pin hom en hy weet hy het hom nou mooi gehaak in die mond en hy begin wegswem. Wil ek hê my katrol moet dien as 'n counter gewig om my vis om my hoek nog dieper in die mond in te sit. En dan hoef jy nie so hard te strike nie. Maar as jou katrol baie los gestel is en daai vis begin swem, dan het daai gaan hy hoek nie diep genoeg in nie en baie keer as jy dan nie daai hoek inset met die kap nie, is daar baie keer 'n groot moontlikheid dat daai karp daai groot kopskutte gee dat jy daai vis verloor. So vir elkeen van julle en ek wil ook sommer weer terug by ons het om my stel bat alarmpie op. Dis nie nodig om die duurste goed te koop nie, maar die alarmpies help bietjie in die winter want jy wag 'n groter of 'n langer tydperk uitmekaar uit vir daai visse. Jy steek 'n vuurtjie daar agteraan, jy kuier lekker saam met jou vriende daar agter op die stoel en baie keer is jou fokus nie so op wat voor jou aangaan en wat by jou kas of by jou pot aangaan nie en dit is wanneer die alarmpies baie lekker werk en dit sal jou ook dadelik wys dan wat 'n stok het gebyt. Maar vir elkeen van julle wat hierdie winter gaan visvang, ons is bly ons is in level 3 en sosiale hengel is oop. Ek hoop regtig en uit my hart uit elkeen van julle gaan hierdie winter 'n pragtige volrivier karp vang en hulle hou nie op eet nie. Ons gaan in September is Oktober as die water se temperatuur verander begin hulle spon en hierdie tyd van jaar begin hulle bou vir spontyd. So die visse gaan net vetter en vetter word hoe langer jy deur die winter gaan. So doen die moeite, kom sit hier by die rivier. Sit jou particles in, sit jou boilies in en sit jou lyne uit en wag geduldig vir daai groot vis om lyn te vat. Okay, hier gaan ons. Lieflike dag by die Malakai. Ons het regtig al 'n paar baie mooi visse gevang. Maar kom ons kyk hoe lyk hierdie een. Hierdie vis van Christian swem heeltal aan die kant. Kyk, is riviervisse en hulle sterk. Ja, Christian, maar dit is niks lekker dat mense by die valrivier is en mense kry hierdie tipe buite. En die plan wat jy gehad het kom by mekaar uit. Ja, nee. Barend, ek moet vir jou sê, die visse is ongelooflik sterk op Christian. Ja. Jy moet sleep aan hulle. En dit het ons vanoggend vir julle gewys het hoe kom ons met die gekombineerde reek vang tussen papgooi en spesie. Dink ek het dit vroeër vir julle genoem want jy hoe klein vas van breed en jou hoeke sterk. So jy kan bietjie meer druk op hierdie visse sit om seker te maak jy land hom veilig op die kant. En die laaste ding wat jy wil hê is om 'n vis in 'n snack te verloor. Maar dit lyk like daarom as Christian hier een gewen het. Ja. Christian noem jy hy gaan een van daai boilies aansit wat in daai pinwheel gedip is wat ingelê is. Ja. En hier is die resultaat van. Het niks weet om in te kom nie. Wat? Hey, Barend! Hey Christian! Dankie! Ja, nog een prachtige powerpierkaas. Wil julle net gauw wees, kyk hoe mooi is hy gehaak. Hierdie dik lippe, kyk, hy is so daar ingehaak as hy. Kom baby. Ok, wat julle wees. Groen feeding boilie en 'n tiger nut en daar's hy gewerk soos 'n droom. En kyk net hierdie vis se bek. Kyk net hierdie bek. Die visse is ongelooflik mooi en gesond. Nog 'n mooi karpie gevang hier by die Malakai.
visse in die rivier is ongelooflijk gezond. Lieflijke dag. Gevang op een van Barend's nieuwe feeding boilies, wat een pinwheel gedoop is. En ik wil vir julle sê, wat een tijd. Ons het ongelooflijke visse gevang. Lieflijke dag langs die water. Dis lekker om weer een beetje uit te komen en sociale hengel te doen. Julle moet dit ook so gauw as moontlik kom doen. Kijk net hier die visse wat julle kan vang hier in die Vaalrivier. Bespreek dit by de Malakite. Hallo julle, ek staan weer hier so saam met Michael. Soos julle kan onthou met die vorige een het ons ook 'n bietjie met Michael gesels. En in die tyd het Michael van ons produkte hier so by hulle begin aanhou. En ons is dankbaar as level 3. So die mense kan weer bietjie kom vis vang. Maar ons het ook van ons boilies hierboom gelos 'n paar maande terug en Michael is so bietjie in sy privaat tyd met die boilies begin visvang en hy het goeie resultate daarmee gehad. Hy gaan julle ook so 'n bietjie vertel oor die Malakite en oor sy vangste die laaste tyd. Ja, nee, dankie Barend, julle is altyd welkom hier so, is altyd lekker om julle hier by ons te hê. Ja, soos jy sê, ek het nou al bietjie met die boilies so, julle het nou heeltemal gelos en so het ek die geleentheid gehad om dit te gebruik. Ek het dit opgesit en regtig mense, tot my verbasing, 'n halfuur, ek het my half dood geskrik toe trek hy stok weg. En ek het dit weer opgesit en weet ek het aanhou vis vang met dit. So dis regtig 'n goeie produk. Dit is 'n boilie wat jy kan sien net kwaliteit in hom. En ek het dit baie geniet. Ek is nie die grootste boilie hengelaar so ver gewees nie, maar het my gedraai. En ja, hier by die Malakite, ons is oop vir dag hengel. Tot hulle nou verder laat weet, is kampering so ver gesluit, maar in die oorgrense. Maar vandag hengel, kom asseblief. En ja, so ver ons enigiets meer weet. Verseker julle, ons is lekker bevoorreg. Ons kom van Sasselburg af in Valpark. Ek en Christian, ons is in die Vrystaat kant. Maar ek sê vir elkeen van julle wat in die Vrystaat kant bly, kom gerus na Malakite toe. Hierdie visse is nog steeds aktief, hulle wil eet. En winterhengel moet nie mense afskrik nie. Dit is seker een van die lekkerste tye om jou geselsies op te vang met die vriende wat jy lank nie gesien het nie en rustig te wag vir een van die groter karpe om die lyn te vang. Hier is hy stok wat ek met die Tiger Nuts gegooi het. Julle sal sien, as die katrol so trek, is dit regtig nie nodig om hom abnormaal te kap nie, omdat ons juist met Rieks hengel, met Eriks hengel, en ek vang met die Kamakura, sê die hoek ontzettend goed. Dit een vat my so bietjie rivier af. Sal sien altyd, as hy my so tussen bome vang, beweeg ek altyd maar net die kant om vir myself 'n angle te kry, om hom deur te kry, en dan moet jy maar net jou katrol mooi stel. Ek gebruik 10 pond double X lyn. En wat lekker is hierso, ek en Christian het nou regtig al 'n paar mooi karpe gevang. En ek hoop nog heeltyd vir daai groot ene bo 10 kg. Maar hierdie is regtig 'n lekker swaar lyfvis. Ja, jy weet elke keer as 'n mens hy stok kap, dan voel jy in jou hart, dit is hy. Maar ons gaan nou kyk as hy moe geraak het, wat kom hier voor uit? Die Vaalrivier is een van die unieke plekke, jy weet nooit wat die lyn vat nie. Christian het 'n besonderse mooi groot bek geelvis gevang, wat dadelijk uitgespring het. Ek wil nou nie eers sê, ek is verseker, ek gaan 'n karp vang, want you never know. Maar ek het Tiger Nuts op hierdie stok, 2 breiwaard Tiger Nuts. So glo my hart, dit gaan definitief een van die mooier karp wees. Ons het ook nog nie 'n karp onder 7 kilo's gevang nie. Winterhengel, maar ja, hierdie boilies wat ons gevoer het in die bucket, en soos altyd die legacy bucket, het vir ons 'n groot verskil gemaak. Want al wat jy doen is, jy sit regtig hierdie groter karpe in 'n feeding mode in, en hulle begin eet. Maar jy, ek en Christian was regtig geseend gewees. Met 'n paar monster. Oeh, monster! Yes, jy ryk na 'n baie, baie mooi rivierkarp. Kyk, dit is een van daai waar hy breë koppe het, en groot pens. Dus hier kom nou, man. Ja! Ja! What a fish! Yes, jy kan sommer op die hele stert alles sien van hierdie vis. Dit is 'n baie, baie, baie swaar vis. Ek sê altyd vir die mense, dit is altyd... Die kamera doen nooit hierdie groot karpe altyd justice in hierdie rivier.
Jullie kan sien wat ek jullie vanochtend gewys het. Dis 'n gewone rietvleistrop wat ek haak met die kamakuras. Dis ons my twee tiger nuts. Maar joh mense, ek wens jullie kan hierdie ding sy maag sien. Alles van hom is groot. Van sy stert is breed. Dis regtig 'n potbelly. Ja, en ek is so dankbaar. Ek gaan hom gou op die skaal gooi en kyk wat hy wys. Ek gou hierdie karp weeg. As Christian met daar kan kyk. Barend, hy is 10.2. Ja, nou julle, hierdie vis het nou my dag gemaak. Ek wil net julle eers weet, mense praat deeltyd dips en alles, maar net die voorreg om by hierdie rivier te wees en 'n kans te staan om 'n vis bo 10 kg te vang. Dit is my grootste droom altyd as ek rivier toe kom, is om 'n vis bo 10 kg te vang. Dit is my mikpunt elke keer. En ek was vandag regtig weer geseend om hierdie vetie te vang bo 10 kg. En dit is net absolute blessing. Ek het hom gevang op hy breiwaar tiger nut, hy dubbel tiger nut wat ek opsit. En ek gaan hom na die regter spek betoon en hom laat swem. En ek hoop regtig elkeen van julle kry die kans om een van hierdie groot visse te kom vang. So ek nou gesê het, om hierdie ouetjie die nodige respek betoon. En hoopelik as een van julle de Malakai toe kom en die regte goeders doen, kan een van julle hom aan die lyn kry. Christian, baie dankie vir 'n besondere dag hier so by de Malakai. Winterhengel mense, dit is iets wat my baie na in die hart lê. En baie mense doen dit nie, maar die visse hou nie op byt nie. As jy regtig daai groot visse wil kom vang, maak jy moeite en kom in die koue maande en kom vang daai groter visse. Maar Christian, ek moet vir jou sê baie geluk met daai persoonlike beste geelvis. Dit was amazing. Nee, baie dankie. Dit is ongelooflik. Ek was eers baie skrikkerig, want dit is die eerste keer wat ek behoorlik met boilies vang. En mense, ek het 'n groot pik geelvis met 'n boilie gevang. Dit is amazing. Dit is amazing, Christian. Maar terwyl ons soveel praat, hierdie is ons Monster Meek bucket, soos julle gesien het op die video hoe ons het gemeng het. Kom doen dit, koop hierdie bucket, 'n bekostigbare boilie vir almal. Dis 'n feeding boilie, kom spry hom in die water en altyd saam met dit is ons legacy Monster Meek bucket. Hy het al die regte sade en particles in. Doen jou voorbereiding reg en soos julle gesien het op die video kan jy pragtige valrivier visse vang en dalk is een van julle gelukkig om een van daai valrivier prinses te vang wat Christian gevang het. Maar boon behalwe dit Christian, hierdie feeding boosters. Ja. Nie net ryk hulle ongelooflik nie. Hulle werk. En dis die eerste keer wat ek nou so iets in boilies in gebrei het en ek wil vir jou sê Barend, die chocolate is nou na my hart, maar die ander gere, gummy berry, juice, pinwheel, dis ongelooflike gere mense, julle moet aan hulle kom ruik, gebruik hulle, julle gaan sukses met hulle hê. Wat vir my baie goed gewerk het, is amazing wat 'n baie sterk kon is, en dan iets, almal weet halibut vang vis, maar ons het 'n honeybut gemaak. Wat halibut is, met 'n vermenging van heuning, wat baie goeie sukses vir ons gegee het. En soos julle in die video gesien het, gooi die goed by jou produkte. Dit gee hom net daai ekstra reuk wat in die waterkolom skuif. Jy trek al groter visse voor jou in en jy gaan 'n alarmpie hoor skree hierdie winter. Maar ja, Christian, nee. Hartseer om huis toe te gaan, maar en kyk hoe mooi lyk dit hier by ons. Pragtig. Maar weet julle hoe lekker is dit om uit ons huise te gekom het en weer langs die water te wees waar, om weer 'n video te maak. En om so gelukkig te wees, Barend, en ek kan net vir jou dankie sê, want elke keer wat ek saam met jou kom video's maak, vang ons fantastiese vis, en baie dankie daarvoor, Barend. En weet julle, wees veilig julle allemaal, en van ons kant af, Christian, van Legacy Series kant af, dit wat ons hier doen en vir julle wys, wil ons graag hê, elkeen van julle moet na die einde van hierdie winter vir ons foto's stuur, en vir ons julle groot visse wys, julle PB's wys, ons wil vir julle die regte produkte neersit, en ons wil publieke oevers hengel, waar julle ook kan hengel. En ja, tot de volgende keer, ek kan nie wag nie Christian, ek dink ons gaan nog 'n paar pragtige visse hierdie winter vang, maar tot de volgende keer, groete van Baie dankie julle.